Weet julle, ons almal is so gejaag met tyd en tyd en tyd. Maar weet jy, ek het besef dat tyd is baie kosbaar. En ek skryf die volgende gedig. Tyd is nie kos nie, maar tog kosbaar. En omdat tyd kosbaar is, moet ons dit nie mors nie. As jy die lewe liefhet, moet nie jou emmer laat leegloop nie, want die lewe is immers van tyd gemaak. Elke oomblik in die nag of dag is daar vir ons 'n dagboek. Ek noem dit my lewensboek. Soms maak dit nie sin, maar tog kan ons dit sinvol benut en dit sorgsaam maak. Bid dat God oor jou sekondes sal waak. Hanteer jou minute reg. Dan sal jou ure en jou dae ook reg loop en nie jou behandel soos 'n kussingsloop. Waar jou hart is, sal jou tyd ook wees.